Hallo, dit is die 25ste Dinsdag van April maand en dit is die jaar 2023 en dit is my voorreg om 'n bietjie met jou te gesels. Baie dankie weer eens vir al julle terugvoer, almal van julle wat van ver af altyd daar uit Australië, Nieu-Seeland en al die plekke. Dankie vir soveel kosbare mense wat hierdie boodskap kyk en my terugvoer gee. Ek waardeer dit baie. Baie dankie dat ek in jou lewe kan spreek, dat ek die woord van die Here vir jou kan oor jou spreek. Dis so belangrik dat jy elke dag die woord van die Here kan hoor. Dit is baie, baie belangrik. Nou ja, ek wil vandag met jou ietsie deel wat ek gelees het en dit was vir my so kosbaar. Dis eintlik die jong mense gebruik die woorde so reël. Dis so reël. Nou hier kry ons in Lukas 8, kry ons met 'n baie spesiale situasie te doen van iemand wat sy dogtertjie alreeds dood is. Verskoon my gou. Sy is reeds dood. En toe sy dood is, toe kom Jesus daar aan. Hoor 'n bietjie mooi wat sê hulle. En Lukas 8 sê vers 40, en toe Jesus terugkom, het die skare hom verwelkom, want almal was hom te wagte. Is dit nie mooi nie? Hulle het gewag vir hom, hulle het geweet, as Jesus kom, is die oplossing daar. En hy het gekom, en was hy nie die oplossing nie? Kom ons hoor bietjie wat sê hy. Hy sê, en daar was 'n man wie sy naam Jairus was, en hy was sy owerste in die sinagoge. En hy val voor die voete van Jesus neer en smeek hom om na sy huis toe te kom. Want sy enigste dogter van omtrent 12 jaar oud het op sterwe gelê, verskoon hom. En terwyl hy gaan, het die skare hom verdrink. Nou gaan ek omblaai, want hy gaan hier aan. Nou goed, hy sê hierso, hier sê hy vers 48, en hy sê vir haar, hou goeie moed, dogter, jou geloof het jou gered. En terwyl hy nog spreek, kom daar iemand in die owerste in die sinagoge sy huis en sê vir hom, die dogter is nou dood, moenie eers die meester lastig val nie. Dis nie die moeite werd nie, moenie kom nie. Maar ek wil weer sê, as Jesus kom, gaan daar iets gebeur. Maar toe Jesus dit hoor, antwoord hy hom en sê, moenie vrees nie, glo net, en sy sal gered word. Hierdie is 'n perfekte platform vir 'n klomp ongelowiges om te sê, daar is nie 'n manier nie. Want sy is nou klaar dood. En toe sê hy, verskoon hom. En toe hy in die huis inkom, het hy niemand toegelaat om in te gaan nie, behalwe Petrus en Jakobus en Johannes en die vader en die moeder van die meisie. En almal het gehuil en oor haar rou bedryf, maar hy sê, moenie huil nie, sy is nie dood nie, maar sy slaap. Wow, Jesus praat, die Seun van God praat, kom ons hoor hoe kom praat hy. En hulle het hom uitgelag, want hulle het geweet dat sy dood is. Hulle het gevoel, hulle het gesien, daar is nie meer asem nie. En ek wil vandag vir jou sê, partykeer is daar 'n ding dood, en jy dink is dood, maar God sê dis nie dood nie. Verskoning, en hy het almal na buite uitgejaag, en hy gryp 'n hand, en hy roep uit, en hy sê, dogtertjie, staan op, en haar gees het teruggekom, en sy het onmiddellik opgestaan, en hy het beveel, dat hulle vir haar iets moes gee om te eet. En haar ouers was verbaas, maar hulle het bevel gegee, dat hy het hulle bevel gegee, dat niemand te sê wat gebeur het nie. Jy sien, baie keer is daar iets dood in jou lewe. Ek wil nie net oor 'n mens praat nie, miskien oor 'n situasie. Miskien is daar 'n situasie in jou lewe. Miskien is dit iemand wat op 'n slegte plek is. Miskien dink jy hierdie huwelik is verby. Miskien dink jy dalk hierdie situasie met finansies is nou dood. Ek wil vir jou sê, niks is dood voor Jesus nie opgedaag het nie. En wanneer Jesus met autoriteit spreek, so sal dit wees. En baie belangrik, Jesus sê, nadat hy net voor hy gegaan het, dan sê hy vir sy disippels, en julle sal groote dinge doen as ek. Daarom is dit belangrik, dat ek en jy het nou Christus in ons, en ons mag spreek. Het jy geweet, miskien is dis situasie vandag dood in jou lewe. Miskien is jou finansies dood, miskien is daar iets dood in jou lewe. Ek weet nie wat dit is nie, maar wat belangrik is, is dat ek en jy moet begin te spreek. Jesus spreek, hy roep daai gees terug in daai situasie in, en daai dogtertjie staan op, en sy moet iets kry om te eet. Nou ja, kan ek vir ons bid vandag? Miskien is daar iets in jou lewe. Kan ek vir jou bid vir 'n dooie situasie in jou lewe? Kom ons bid daarvoor. Here, ek bid nou vir iemand. Here, vir 'n dooie situasie. Iets wat dood is, Here. Iets wat almal sê, dis dood, dit kan nie werk nie. Maar Here, in u naam is daar groot dinge. In u naam is daar krag. U het vir ons gesê dat ons kan in u naam bid. En Here, ek kom bid nou in die naam van Jesus Christus, die Seun van God, bid ek lewe oor hierdie situasie. Ek spreek lewe oor hierdie situasie. En Here, ek bid dat die Gees van God sal inkom in hierdie situasie. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen en amen. Daar het jy dit. Dis Dinsdag
Ek hoop jy het 'n wonderlike geseënde dag en jy weet seker wat ek gaan sê. Ek gaan vir jou sê, jou beste lê voor. Ek het dit al meer as 1000 keer gesê. Kan jy dit oorvertel? So baie keer al gesê, jou beste lê voor. Dis hoekom ek so baie ouens kry as hulle my sien en sê, hey, Dawie, joune ook. Baie dankie. Ek weet jy spreek het oor hy. Laastens, jy moet weet dat Jesus jou baie lief het en jy met 'n wonderlike geesvervulde lewe spreek dag hê. Tot ziens, tot 'n volgende keer.